Goeienaand aan elke geliefde. Wat 'n wonderlike voorreg is dit om weer vanaand lekker saam te kan kuier. 'n Eer wat ons het wat die Here vir ons gee, 'n geleentheid wat die Here vir ons gee. En die woord van die Here sê ook ons moet die tyd uitkoop. Baie baie dankie aan elkeen wat inluister vanaand, elkeen wat op hierdie platform gaan wees. Ek vra dat jy saam met my sal hierdie uur lekker geniet, daar waar jy sit, of dalk op die bed lê, of jy dalk in die hospitaal is, of by die huis, maak nie saak waar jy is nie, maar vanaand kom geniet dit net lekker saam met ons. Halleluja. Ons gaan lekker koortjies sing vanaand, aanbiddingsliedere sing, en ek het 'n mooi gedeelte op wat ek met u wil deel, om u te bemoedig vanaand. Halleluja. Nou ja, die dag was lekker geweest, vir party daar was hy lank geweest, party daar kort, ander plekke het het gereën, hier het ook gereën, so 'n bietjie in Gansbaai, en op ander plekke was het weer warm geweest, en ja, so verskil plekke ook, want so verskil mense lewens ook. Die ene die omstandighede, daai ene daai omstandighede, en soos die spreekwoord sê, wat elke huis het sy kruis, halleluja. Maar prys die Here Jesus wat ons aanbid. Hy hang nie meer aan die kruis, hy het opgestaan, hy lewe, die kruis is leeg, prys die Here, halleluja. Jou liedjie sê, what a mighty God we serve, halleluja, prys die Here. En ek kan vanaand net weer vir die Here sê, al die lof, die eer en die aanbidding kom hom toe, ja. En eers wat ek vir die Here wil dankie sê vir die geseënde dienste wat ons die naweek gehad het. Sondagoggend was awesome geweest, en ek wil vir julle sê dat die teenwoordigheid van die Here was so erg geweest, dat werklik waar, ek kan my weer herhaal om te sê, geld, goud en silwer kan ek nie koop nie. Dit is niks so lekkerder as om die teenwoordigheid van die Here te kan wees nie, om sy naam te kan aanroep, die trane oor jou wange kan rol, sê, Abba Vader, halleluja, wie kan lief wees soos U? Abba Vader, hier is my cup, Lord, fill it up, Lord. Om dan toe te gaan in jou hart voor hom uit te stort, halleluja. En jy stap daar uit, halleluja, met meer verwagting, met lus en moed en ywer om aan te kan gaan. Prys die Here. Maar baie, baie dankie vir elkeen. Mag die Here julle seën vanaand. En ons gaan net lekker saam sing, halleluja, en dit net geniet. Ja, so mens sien, dis alweer amper einde Maart, en hierdie jaar loop op weer, soos sien, ons is weer op sy einde, maar as ons weer ons oë uitvee, dan kom liewe Jesus op die wolke. So ons moet die tye gebruik, die geleenthede moet ons gebruik wat daar is, wanneer ons die naam van die Here kan groot maak. Halleluja. En mag die Here jou seën vanaand. Ons gaan lekker saam sing tot eer van die Here. Hou pragtig liedjie wat sê, kom ons dien die Meester. Hy alleen is trou. Halleluja. Ek wil vanaand vir julle sê, baie lank mense stel jou teleur. En dit is waaroor 'n bietjie vanaand ook gaan gestel. Halleluja. Die woord van die Here sê, moet nie jou eie broer vertrou nie. Vertrou net God alleen. Mense stel jou teleur, maar weet jy, liewe Jesus is getrou. Hy sal jou nooit teleurstel nie, al voel dit dalk vir jou so. Al het al baie mense wat ek gehoor het wat sê, ek wil niks meer met die Here te doen hê nie. Wil ek vir jou sê, bid ek maar net en sê, Abba Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle sê nie. Hulle weet nie met watter magtige God het hulle doen nie. Hulle het nie net met 'n mens te doen nie. En dan kan ek net sê, Here, wees hulle tog genadig. Halleluja, glory to God. Ons gaan lekker saam sing, sê, kom ons dien die Meester. Hy alleen is trou. Prys die Here, halleluja. Kom ons dien die Meester, hy alleen is trou. Hy verlos die sondaar, hy verlos jou. Hy het krag beloof, Satan was geraak. Laat vir ewig jou lewe, laat vir elke dag. O, kom ons dien die Meester, hy alleen is trou. Hy verlos die sondaar, hy verlos Was de nacht, dat vir eeuwige lewe, ons raad vir elke dag. O ja, o hierdie Jesus, hy alleen is trouw. Hy verlos die sonde, hy verlos ook jou, hy is krag verloor. Samen was de nacht, dat vir eeuwige lewe, raad vir elke dag. Halleluja, wat 'n pragtige liedjie. Kom ons dien die Meester, hy alleen is trou. Hy verlos die sondaar, hy verlos ook jou. Hy het krag beloof, Satan baas te raak. Krag vir ewige lewe, krag vir elke dag. Maar vir jy sê, geliefdes, wanneer jy opstaan en jou knieë buig, gee vir jou krag. Hy raak jou aan, halleluja. Wanneer jy onder die kosbare bloed bly, dan help hy jou om daai versoeking te weerstaan. Prys die Here. Ek wil vanaand vir jou sê, build your house on the rock. Build your house on the rock, build your house on the rock, that it shall stand. Dit sal nie val nie. Bou jou huis op die rots van God vanaand. Staan daar, kom dan na storms, woede. Wil ek vanaand vir jou sê, halleluja, bou jou huis op die rots van die Here vanaand. Build your house on the rock, halleluja. As jy dit ken, sing dit saam met ons en prys die Here, halleluja. Build your house on the rock, oh, build your house on the rock. Build your house on the rock and it shall stand. There's the power of the sin that can stay against God's word. Build your house on the rock and it shall stand. Oh, build your house on the rock, oh, build your house on the rock. Build your house on the rock and it shall stand. There's no power on this earth that can stay against God's will. Build your house on the rock and it shall stand. Oh, build your house on the rock, oh, build your house on the rock. Build your house on the rock and it shall stand. There's no power on this earth that can stay against God's will. Build your house on the rock and it shall stand. Oh, build your house on the rock, oh, build your house on the rock. Build your house on the rock and it shall stand. There's no power on this earth that can stand against God's will. Build your house on the rock and it shall stand. Oh, build your house on the rock, oh, build your house on the rock. Build your house on the rock and it shall stand. There's no power on this earth that can stay against God's will. Build your house on the rock and it shall stand. Oh, praise the Lord, build your house on the rock. Oh, build your house on the rock. Build your house on the rock and it shall stand. There's no power on this earth that can stay against God's will. Build your house on the rock and it shall stand. Oh, build your house on the rock. Oh, build your house on the rock. Build your house on the rock and it shall stand. There's no power on this earth that can stay against God's will. Build your house on the rock and it shall stand. Oh, build your house on the rock. Oh, build your house on the rock. Build your house on the rock and it shall stand. There's no power on this earth that can stay against God's will. Build your house on the rock and it shall stand. Oh, build your house on the rock. Oh, build your house on the rock. Build your house on the rock and it shall stand. There's no power on this earth that can stay against God's will. Build your house on the rock and it shall stand. Halleluja, prys die Here. Bou jou huis op die rots van die Here, van God, en dit sal staande bly. Halleluja. Prys die Here. Die Here my God gee my krag. Hy maak my voete soos die van 'n ribbok. Halleluja. En ek wil vanaand vir julle sê, geliefde, dit is wat die Here doen. Hy sê, roep my aan in die dag van benoudheid en ek sal jou daar uithelp. Here kom en hy gee vir jou krag. Halleluja. Ek het al eendag bietjie gaan kyk na 'n video van ribbokke waar 'n boer in die piek van die berge is, geliefdes. Weet jy, dan staan hy op rotse daar, sodat ek vir myself dink, as hy nou moet gly, val hy honderde meters. Weet jy, dan staan hy so vas, geen vrees, geen bangding, en hy weet hy staan op 'n vaste rots. Ek wil vanaand vir sê, wanneer jy weet, verseker jy is op 'n vaste rots, sal daar nie vrees wees nie. Weet jy, dan kyk hy so na die rots so entjie van hom, dan dink myself, ou bokkie, as jy nou spring, is jy dood. Maar weet jy, dan spring hy so deur die lug. En daar waar hy weer op daai rots val, daar staan hy vas. Dit is so wonderlik, doen jou die guns en jouself en gaan kyk bietjie na wat ribbokke doen, hoe in die pieke van die berg, hoe hulle doen, hoe hulle vas staan op hy rotse. Vir jou lyk dit glad, vir jou lyk dit so steil, maar weet jy wat, hy weet waar hy staan. Die Here sê dit nie verniet nie. Halleluja, die Here gee, maak my voete soos die van 'n ribbok. Halleluja, die Here my God, hy gee my die krag. En ek wil jou bemoedig vanaand vir jou sê, halleluja, prys die Here. Mag God jou vanaand aandoen met krag. Baie dankie vir almal wat nog ingeskakel het. Ek vra bly, maar nog een liedjie sing, want ek het 'n baie mooi boodskap wat ek met elkeen wil deel. En ek dink dis belangrik dat julle dit moet hoor vanaand. Halleluja, prys die Here. Die Here my God, hy gee vir my krag. Halleluja, prys die Here. Ons gaan dit saam sing tot eer van die Here. Prys die Here. Die Here my God, hy gee my krag. Hy maak my voete soos die van 'n ribbok, op hoë plekke laat hy my veilig loop. Die Here my God, hy gee my krag. Hy maak my voete soos die van 'n ribbok, op hoë plekke laat hy my veilig. Here, wat 'n pragtige liedjie vanaand om te kan sing. Die Here my God, hy gee my krag. Halleluja. Hy doen my aan met krag. Hy maak my voete soos die van 'n ribbok. Halleluja. Halleluja. Hoekom? Dat ons kan veilig by hom staan. Halleluja. Dat ons hierdie versoekings kan weerstaan. Ek het 'n mooi gedeelte wat ek vanaand vir jou wil deel en met jou wil deel en jou bemoedig. En die kern en titel van hierdie boodskap is: God is by jou. Soms voel dit in hierdie lewe dat die Here is ver van 'n mens af. Soms voel die Here, ek het iets gevra en dit het misluk. Maar ek wil vanaand vir jou sê, God weet beter as ek en jy. God se tyd is perfek. God se tyd is perfek. Hoor wat ek vanaand vir jou sê. Ons tyd gaan dalk miskien te vroeg wees. Dan is dit nie die regte seisoen wat ons ingaan nie. Maar God se tyd is die regte tyd. Halleluja. En ek wil jou vanaand vir jou 'n gedeeltetjie lees van Josef, 'n man na God se hart. Josef. Geliefdes, as ek na hierdie verhaal kyk en ek het so 'n mooi stukkie wat ek vir die eerste versie uit die Bybel uit wil lees, en dan het ek so 'n gedeelte wat ek geskryf het geskryf is aangaande hierdie teksvers. En ek wil jou bemoedig vanaand, en ek wil vanaand vir jou sê dat 99 of 90% van ons mens sit vandag in dieselfde situasie as Josef. Maar weet ek vanaand, die Here Jesus was by hom. En die Here Jesus is by jou. Hy sê so mooi in Handelinge 7 vanaf vers 9: uit jaloesie het die stamvader van Josef, luister mooi, ek lees hom weer, ek wil net mooi luister. Uit jaloesie het die stamvader vir Josef as slaaf verkoop. En so is hy Egipte toe. Maar God was by hom en het hom uit al sy ellende gered. Geliefdes, hoeveel van ek en jy wat vanaand hier sit, jy wat inluister vanaand, dis ek kom ek vra, jy wat dalk vandag inluister of later vanmiddag of wanneer. Ek wil vanaand vir jou sê, hoeveel van daardie mense het jy nie al teëgekom wat so jaloers is, wat jou gaan verraai het nie? Wat so jaloers is, wat ondermyning op jou afstuur. Dis hoekom die woord van die Here sê, ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die magte, die owerheid, die lig. Dis hoekom ons onder die bloed moet bly. Onthou, die duiwel is met 'n derde van die engele in die hemel uitgeskop. Dit is sy trawante. Dis sy demone, dis sy mense wat vir hom werk. So daar's 'n worstelstryd. Maar ek wil vir sê, hoeveel mense het jou nie al te nagekom? Hoeveel mense het jou nie seer gemaak die laaste tyd? Hoeveel mense nie? Maar hoor wat sê die Here, maar God was by hom, het hom met hom uit al sy ellende gered. Vir Josef kon omstandighede nie erger en uiters nie slegter gewees het nie. Hy is deur sy eie broers wat hom gehaat het, aan handelaars as 'n slaaf verkoop en so na 'n vreemde land weggevoer. Hy kon met vrees vervul gewees en gedink het dat self God hom verlaat het. Wanhoop kon sy geloof totaal vernietig het, maar dit het nie gebeur nie, want hy het sy huis op die rots van God gebou. Hoor wat ek vir jou sê, wanhoop kon sy geloof totaal vernietig. Ek wil vanaand vir jou sê, as ek en jy as kind van God nie vashou vanaand nie, hoor wat ek vir jou sê. Wil ek vir jou sê, kan die duiwel dit regkry dat hy ons wanhoop totaal en al in ons geloof vernietig. Maar kom ons hou vas aan die rots Jesus Christus, die Seun van God, en ons staan vas, halleluja, dat hy nie ons wanhoop, ag ons geloof kan vernietig nie. Hoor wat ek geskryf, wat ek geskryf, maar dit het nie gehelp nie. Daar is vandag baie volgelinge van die meeste wat hulle met Josef kan vereenselwig. Kan jy jou daar miskien vanaand vereenselwig saam met Josef? Amen, ja. Daar's baie wat vanaand hulle kan saam vereenselwig. Daar gebeur dinge in hulle lewe wat hulle nie kan versoen. Met hulle geloof in 'n liefdevolle God wat vir hulle omgee nie. Hulle glo in sy goedheid, maar dit lyk vir hulle asof hulle lewensomstandighede sy goedheid weerspreek. Vader, hoekom? Waarom? Onthou altyd dat dit wat met jou gebeur nie altyd God se wil vir jou is nie. En hier was vir my iets moois, maar dat dit binne sy mag is om die skadukolle in jou lewe te gebruik om jou karakter te versterk en jou geloof te voed. Baie keer dan wonder ons hoekom. Vandag het my vrou wat sy met iemand praat en sy praat of sy sê baie keer wonder 'n mens hoekom gaan jy deur iets. Maar jy al besef dat prakties baie beter is as teoreties. Soos wat sy sê vir die persoon, jy gaan in barensnood saam met iemand gaan sê met my broer, ek weet hoe is dit om swaar te kry. My suster, ek weet wat is dit om 'n kind te verloor. My geliefdes, ek weet wat is dit. Ek weet wat is dit. Ek wil vanaand vir jou sê om uit jou hart uit te praat van ondervinding tel soveel. Deur dit wat jy seer gekry het, maak God jou sterk. En hy maak jou daar sterk vir vorentoe vir 'n bediening. Of self al gaan jy net iemand, jy bemoedig iemand om te sê, maar jy weet, ek kan dit vir jou sê, ek kan dat vir jou sê. Halleluja. Ek lees hom weer, onthou altyd dat dit wat met jou gebeur nie altyd God se wil is jou nie, maar dat dit binne sy mag is om die skadukolle in jou lewe te gebruik om jou karakter te versterk en jou geloof te voed. Hoe rampspoedig jou lewe ook al op die oomblik lyk, bly onwrikbaar. Glo dat God nog in beheer van jou lewe is. Al gebeur wat, al sit jy soos 'n Job op 'n ashoop, jy glo God is nog in beheer van jou lewe. Want God verander sake. Halleluja, hy breek bande, hy maak slawe vry, hy verlos van Satans mag. Halleluja, prys die Here. Kom ons hou vas, soos Josef sê, dankie Abba Vader. Halleluja, o prys die Here, prys die Here. Halleluja. Ek vra weer jou hier, daar is vandag baie volgelinge wat van die meeste van hulle met Josef kan vereenselwig. Baie van ons, maar vanaf vanaand hou vas, indien jy dit onmoontlik vind om God se weë met jou te verstaan, moenie ongeduldig met Jesus, met God word nie. Glo net in jou hart dat hy in elke moeilike omstandigheid met jou is, soos wat hy met Josef was. Josef was in 'n put gegooi. Hy was toegesluit in 'n tronk. Hy was verkoop as 'n slaaf. Hy was in 'n sak gegooi en toegebind. Geliefdes, dink net waardeur hy gekom het. 'n Kind van die Here. Hoe, waarom? Waarom, hoekom? Ek wil vanaand vir jou sê, maak nie saak wat gebeur op hierdie aarde nie. Hou net vas, want dit is die duiwel wat rondgaan soos 'n brullende leeu. Nou so baie sê, maar ons is kinders van die Here, ja. Maar die Here het ons gewaarsku. Die Here het gewaarsku, sê, wees waaksaam. Jy wat die versoeking kan weerstaan, sal gered word. Luister mooi, die versoeking. Onthou net, daar's 'n versoeking in ons lewe. Maar weet jy wat, wanneer die pad vir ons te min raak, wil ek vanaand vir jou sê, halleluja, halleluja. Ek wil vanaand vir jou sê, staan dan vas by God. Hoor wat ek vir sê, halleluja. Staan dan vas by God. Bly by die Here. Maak nie saak wat mense van jou dink nie. Die woord van die Here sê, die jaloesie het sy broers hom verkoop. Jou eie broer en suster, jou eie vader en moeder sal jou verraai. Maar God sal nooit nie. Ek vat 'n voorbeeld, ek sê nie hulle gaan nie, hoor mooi. Maar ek wil vanaand jou sê, terwyl Josef deur sy eie broers verkoop word, hulle self het hulle gemaak om vir sy pa te gaan sê, luister, dat 'n wilde dier het hom gevang, hy is dood. Tot dit het hulle oor hom gespreek, maar weet jy, terwyl hy in hierdie gevangenis sit, terwyl hy in hierdie sak sit, terwyl hy in hierdie put afgegooi word, wil ek vanaand toe sy klere van hom afgeruk word, het hy gesê, al gebeur dit met my, Jesus is in beheer van my lewe, halleluja. Glo net in jou hart dat hy in elke moeilike omstandigheid met jou is, soos wat hy met Josef was. Hy is daar gereed om jou seën te ekskuus tog, hy is daar gereed om jou te seën met sy vrede. Hy weet wanneer jy moet. Luister, hier is 'n mooi stukkie. Hy weet wanneer jy moed nodig het om die uitdagings te aanvaar. Liewe Jesus weet. Jy het dit nodig van hom. Jy daai moed, jy het dit nodig. Here, ek het iemand dalk verloor. Here, ek het iets dalk verloor. Here, my werk. Here, ek sit met omstandighede. Halleluja. Ek wil vanaand jou sê, Josef het vasgestaan. Ons het hierdie naweek so wonderlike boodskap gehoor. Halleluja, Silas en Paulus. Halleluja, hulle was tevrede met wat hulle het. En die tevredenheid het bande gebreek. Ek wil vanaand vir jou sê, jou geloof in God sal bande breek. Hy maak slawe, hy breek kettings, jou omstandighede, maar bly net by hom. Hy weet wanneer jy krag nodig het om moeilikhede te oorkom. Hy sal jou vertroos en gerusstel. Hy sal sy engele bevel gee om jou te bewaar. Is dit nie pragtig vanaand nie? Josef, ek wil met jou praat wat na my luister. Stel jou voor as jy Josef vanaand, Josef, jy voel moedeloos. Jy weet nie wat sy kant toe nie, maar weet jy wat hy die geloof gehad? Jy voel daar baie keer in die lewe, Here, ek weet nie wat ek gaan maak nie. Terwyl ek hierdie dag weer so hoor ons almal sê ons moet brandstof gaan ingooi. Ons moet die voertuie vol, ons almal is nie in staat om dit te kan doen nie. Almal is nie in staat om te sê, hoor, jy gaan koop 'n maand of 2 maande se kos vooruit neem. En ek hoor ons sê dit, en die een sê dit, en daai een sê dit. Die een is dit met die olie, daai is met die pryse wat die hoogte gaan inskiet, die kospryse. Maar weet jy wat, geliefdes, wanneer jy hierdie dinge sien, weet jy, daar's 'n God in beheer. As die Here vir die volk manna kon gee en kwartels, wil ek vanaand vir jou sê, kan God het vir jou en my ook gee. Halleluja, niemand kan die Here keer vir blessings en seëninge wat God oor jou lewe kan laat uitstort nie. Niemand nie. Hoor vanaand wat ek vir jou sê, niemand kan iets uit sy hande uitvat nie. Halleluja, bestaan nie so iemand nie, halleluja. Niemand nie, geliefdes. Hou vas. God berei jou voor vir mooi dinge. God berei jou voor. Terwyl ek vanmiddag hier sit en bid, sê Here, dat vanaand geseën sal wees. En die Here my hierdie boodskap sê, dat my hart het deel met jou wat luister hierna. Jy voel gebroken, jy voel gebreek, jy voel verneder, jy voel jy is niks werd nie. Sy eie broers wat hom verkoop, geliefdes, weet jy hoe erg moet dit wees as jy so staan en hier kom jou eie broers en hulle verkoop jou. Jou eie broers en susters verruil jou vir geld. Hoe moet jy voel? Maar weet jy wat, dan kan Josef net nie gesê, Here, nou kan ek maar doodgaan. Here, ek kan maar omkom. Here, ek het nie genoeg gedien. Dis verby. Ek stel nie meer belang nie, Here. Here, kyk waar sit ek vandaan. Kyk waar sit ek vandag in die donker gat. Here, ek kan nie, ag, liewe Jesus, los my eerder uit. Ek wil niks meer met U te doen hê nie. Weet jy wat sê hy? Ek weet daar's 'n Here wat my lewe in sy hande het. Ek weet daar's 'n God wat vir my die engele uitstuur om my te bewaar. Ek weet daar's 'n Vader wat vir my aandoen met krag, wat vir my sê, my kind, hier sit, halleluja, kom staan vas, hou vas aan die voete van die Here. O, prys die Here. Ek gewaar die teenwoordigheid van die Here. Daar is 'n pragtige lied wat sê, coming this way, Lord. Oh, coming this way. Daar waar jy sit vanaand, vra, liewe Jesus, the mighty revival is coming this way. Miskien het Josef het ook gesing. Miskien het ook gesê, keep on believing. Trust and obey. A mighty revival is coming this way. Hallelujah. Daar waar jy sit, sluit jou oë. Sê maar Vader, is het vanaand. Sê liewe Jesus, ek vra dat U my sal help. Sê Vader, vanaand voel ek soos Josef, halleluja. Sê Vader, hier is ek vanaand. Here Jesus, dra my deur. Halleluja, thank you Jesus. Ons gaan hierdie liedjie saam sing tot eer van die Here. Sê Abba Vader, hier is ek vanaand, halleluja. Oh, coming this way, Lord, coming this way, the mighty revival is coming this way. Keep on believing, oh, trust and obey. The mighty revival is coming this way. Oh, coming this way, Lord. Oh, coming this way. The mighty revival is coming. Halleluja, wat 'n pragtige liedjie. Coming this way, Lord. Oh, coming this way. Hallelujah, never failed me yet. Never failed me yet. Jesus loves us, never failed me yet. Ek wil vanaand vir sê dat Josef het dalk hierdie ou liedjie ook gesing, sê never failed me yet. Jesus loves us, never failed me yet. Hy gaan my uitkry. Hy sal my uitkry. Halleluja. Ek weet dit, ek weet dit. Halleluja. Prys die Here. Halleluja. Ek wil weer vanaand vir jou sê, is jou omstandighede soos Josef se? Ek vra jou vanaand, halleluja, as dit regtig so erg soos Josef se, alles verkoop. Jou ouers dink jy's dood, 'n wild dier het jou doodgemaak. Jy's verkoop deur jou eie familie. Jy's in tronk, halleluja. Jy's in 'n vreemde land. Jy werk as 'n slaaf. Jy word verniel, halleluja. Jy kry miskien 'n droë stukkie brood met 'n swart koffie vanaand aan dieselfde. Ek vra vir jou, is jou omstandighede dieselfde as Josef se? Antwoord jouself vanaand ja of nee. Kyk bietjie om jou rond en wees dankbaar vir dit wat God vir jou gee. Partykeer is 'n mens nie genoeg dankbaar vir dit wat jy het. Dit wat jy het is goed genoeg om 'n lewe bestaan te maak. Die Here sê, ek weet wat jy nodig het. Dis nie soos Josef. Sit jy in Josef se skoene vanaand? Staan jy daar en ek vra jou vanaand. Is jou klere van jou afgeskeur? Jy word verniel voor mense. Halleluja, jy word uitgejou, gelag, verneder. Ek vra jou. Nee. Maar hy het vasgestaan om te sê, Here, hier is ek. Hy het vasgestaan om te sê, Abba Vader, ek hou aan U vas. Never failed me yet. Halleluja, gaan ons sing nou nog een liedjie. En ek vra, bly op hierdie platform, ek wil hê jy moet die laaste liedjie hoor. Dis 'n pragtige lied wat jou sal bemoedig vanaand. Prys die Here, halleluja. I never failed me yet. Never failed me yet. Jesus' love has never failed me yet. There's one thing I know, that wherever I may go, One thing I know, that wherever I may go, Jesus' love has never failed me yet. Halleluja, prys die Here, never failed me yet. Halleluja. My sussie, so mooi, Jeremia 30 vers 17 sien dit so mooi. "En ek sal jou gesond maak, jou wonde genees, sê die Here, self al noem hulle jou." Halleluja, dit is so mooi. Halleluja, die stad wat verstoot is, Sion vir wie niemand omgegee het, sê die Here. En weet jy, hierdie gedeelte wat my sussie nou opgesit het, halleluja, op die persoon opgesit het, dit sluit so aan by hierdie laaste liedjie wat hy wil sing van hy het jou smarte gedra en jou krankheid genees. Deur sy wonde is jy genees. Halleluja. En ek wil vanaand vir jou sê, kinders van die Here, kom ons staan vas. Al is ons nie baie nie. Dit is so lekker om saam met die kinders van die Here te deel. Wanneer iemand so iets hier opsit en dan sien hulle so bevestiging met die liedjie wat ek laas nou wil sing. Dan sê, prys die Here. Ek sê ook weer Jeremia 30 vers 17. Ek sal jou gesond maak. Glo dit vanaand. Josef was verniel, hy was seer en jy het geweer, die Here gaan gesond maak. Jou wonde genees. Halleluja. Prys die Here. Sê die Here, selfs al noem hulle jou die stad wat verstoot is, Sion vir wie niemand omgee nie, so sê die Here, halleluja. Ek wil vanaand vir sê, geliefdes, kom ons hou vas, halleluja. Kom ons staan by die Here. Dit is so lekker om die Here te dien. Halleluja, wanneer ek in hierdie ou kamertjie by die huis en dan sê ek, Here, dankie. Ek het al gewonder wat dink die bure as hulle so hoor ek sing en speel. Maar weet jy, dit gaan my nie aan nie. Halleluja. Elke siel is kosbaar vir die Here. Toe ek in hierdie groot ongeluk was, jy kan op my blad gaan kyk. Sê Here, ek sal U dien. Ek en my huis sal die Here dien. Ons sal arbeid vir Jesus tot ons kom haal. Halleluja. Dis vir my wonderlik om te kan sit, om te kan speel, om die naam van die Here groot te maak, om jou te kan bemoedig, en vir jou te kan bid. Stuur vir my 'n WhatsApp as daar iets is. Halleluja. Bid vir ons ook. Halleluja. Stuur vir my 'n boodskap. Jy prys die Here. As daar enigiets wat ons voor moet bid, stuur vir my. As jy wil hê ek moet by jou kom bedien of daar kom sing, stuur vir my, halleluja, boodskap. Geliefdes, jou een liedjie wat ek nog wil sing. Hy is so mooi. Hy het jou smarte gedra en jou krankheid genees. Terwyl Josef daar sit, het ook daar miskien vas van gesê, ek het soveel pyn. Hy daar miskien sê, Here, waar gaan ek weer klere kry? Vader, waar gaan ek weer skoene kry om my voete te sit? Here Jesus, sal ek weer ooit 'n huis kan hê? Sal ek weer my vader en my moeder kan sien? Hy het nie sulke deur sy gedagtes gegaan. Want hy het in omstandighede gesit wat hom baie laat dink het. Maar deur hierdie omstandighede het hy vasgehou aan die Jesus. En ek wil elkeen van jou vanaand bemoedig, elkeen wat luister na my, wil ek jou bemoedig om te sê, hou vas aan die Jesus. Hy het vir jou ook aan die kruis gesterf. Kom ons geniet dit saam tot eer van die Here. O, het jou smarte gedra, jou krankheid genees. Deur sy wonde is jy ook genees. Deur En Halleluja, wat 'n pragtige liedjie vanaand, halleluja. O, hy het jou smarte gedra en jou krankheid genees. O, deur sy wonde is jy oorgenees. Deur sy kruis toe het hy al jou skuld weggeneem. En deur sy wonde is jy. Ook genees. O, hy het jou smarte gedra, jou krankheid genees. Deur sy wonde is jy ook genees. Deur sy kruis toe het hy al jou skuld weggeneem. En deur sy wonde is jy ook genees. Sing het saam as jy dit weet vanaand. O, hy het jou smarte gedra, jou krankheid genees. O, deur sy wonde is jy ook genees. Deur sy kruis toe het hy al jou skuld weggeneem. En deur sy wonde is jy ook genees. Nog 'n laaste maal saam. O, hy het jou smarte gedra, en jou krankheid genees. Deur sy wonde is jy ook genees. Deur sy kruis toe het hy al jou skuld weggeneem. En deur sy wonde is jy ook genees. En deur sy wonde is jy ook genees. Halleluja, prys die Here, prys die Here vanaand, halleluja. Ons kan eens vir die Here elkeen sê vanaand, sê Abba Vader, dankie. Here, dankie, halleluja, halleluja, glory to God, halleluja. Prys die Here. Halleluja, halleluja. Dankie vir julle almal. Halleluja. Wat vanaand op hierdie platform was. Halleluja, mag die Here julle seën. Gaan my suster vra vir jou klein net dat jy ons verstaan. Dit is maar respek wat sy het. Dit is vir my so mooi as ek sien. Die mense het soveel respek vir die Here. Ek sê altyd as ek iets vir liewe Jesus skryf, is dit op hoofletters. Ek het respek vir hom. Halleluja. Mag God jou seën daarvoor. Halleluja. Prys die Here, prys die Here. Ja, gelukkig kan ek vir alle maar die Here verstaan. En dit is vir my so mooi as mens sien hoeveel respek ander vir die Here het. Ek wil vanaand vir sê Josef het respek vir die Here gehad. Dis hoekom hy vasgestaan het deur alles. Dis hoekom hy nie bekommerd was nie. Halleluja, halleluja. Daniel, Antoinette, julle dankie. Halleluja. Dankie dat jy vir ons bid. Ek weet die Here maar my volmaak gesond maak. Vanmôre dink myself, Here, een van die dae wil ek weer soos 'n jong wees soos ek soos 20 was. Prys die Here. Halleluja. Maar baie, baie dankie aan julle almal wat vir ons bid. Baie dankie wat omgee. Mag die Here julle ryklik seën. As daar nog iemand is, sal koop die dalk miskien vir jou vriend of vriendin. Ek het nog my USB stick stokkie waar vier van my CD's op is. En dan het ek, jy kan gaan kyk op my blad, dis op R150 en dan die boekies wat ek geskryf het aangaande my ongeluk, maar hulle wat die boekie geskryf het, gaan na die kinders wat ons verloor het hierdie dood. Doen na die, ja, boekies op honderde. En ek wil sê baie vrouens het baat gevind daaruit. En jy is welkom om vir ons te bestel. Jy is welkom om doen iets met anders as 'n geskenk. Halleluja, dit sal ons help, dit ons steun, as jy ons ondersteun. Mag God julle seën, halleluja. Maar ek sê vir die Here dankie vir dit wat ek kan doen, halleluja. Nou ja, prys die Here. Halleluja, groot vriend van my, groot, groot vriend. Groot, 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 liggaam groot en gees groot. Amen. Prys die Here, dankie dat jy ook op was. Mag die Here julle seën en onthou hy het jou smarte gedra en jou krankheid genees. Halleluja. Mag die Here julle seën vanaand. Mag die Here julle vashou en as die Here vertoef om te kom donderdag aand, is ons weer by mekaar, weer op die tyd. Halleluja, by mekaar. As daar iets kom wat ek nie kan wees nie, moet jy verstaan as ek nou advertensie stuur, en wie weet, ek gaan op prys die Here. Maar ek wil vir almal baie, baie dankie sê wat vanaand gelei het. Die teenwoordigheid, die Here was hier gewees, ek ervaar het en ek glo julle het ook ervaar. Mag Jesus julle seën. Kom ons sluit ons oë. Hemelse Vader, wat 'n groot voorreg was het gewees om vanaand lekker te kom gebid het, Here. Ag, ek kon gesing het, Here, en vanaand te kan bid, Here. O Here, dankie dat ons kon gesing het, my Vader. Dankie dat ons uit die woord uit kon gelees het, mekaar bedien het vanaand, Vader. Ons wil U loof, ons wil U prys. Al die lof, die eer, ja, binnekom U toe. Vra Here dat U vir ons elkeen 'n soete nagrus sal gee, onder die bloed sal hou. Die beskermende engele daar om ons sal vorm. As U vertoef om te kom, U wil dat ons môre sal opstaan, 'n nuwe dag sal ingaan, halleluja, met Jesus aan ons kant. Hierdie week geseën sal wees in Jesus naam. Here, ek bid vir elkeen wat luister, Here, seën. Here, as hulle dalk miskien in benoudheid sit soos vir Josef, Here, dat hulle, Here, sal uitruk soos wat U vir Josef uitgeruk het, Here. Ek vra dit in Jesus naam, Here. Halleluja. Ons bid elke aanslag, dit bind ons vanaand van Satan. Elke ondermyning, vurige pyne, Here, pyle wat uitgaan, okkultiese bedrywighede. Ons kanselleer dit uit in die naam van die Here. Liewe Jesus, ek pleit elkeen onder die bloed wat nou luister. Halleluja, pleit dit onder die bloed, Here. Ons kanselleer die werke van Satan uit in Jesus naam. In die naam van die Here kanselleer ons die aanslagte van die duiwel uit. Halleluja, Here, ek pleit dat elke persoon weer dig onder die kosbare bloed in die naam van die Here. In die naam van Jesus. Here, elkeen wat met iemand anders te doen het, 'n werker, Here, iemand wat help, iemand by iemand se huis werk. Here, ek pleit dit almal onder die bloed in Jesus naam. Here, ek kanselleer demoniese magte uit, Here, towerheid, Here, ek kanselleer dit uit, okkultiese magte. Ek bid dit nou in Jesus naam. Here, maar seën elkeen in wonderlike heilige naam. Dankie, Here. Halleluja. Prys die Here. Halleluja. Geliefdes, terwyl jy bid, wys die Here vir my, jy wat inluister vanaand. Halleluja. Daar's geweldige ondermyning soos okkultiese bedrywighede wat hulle onder jou uitgestuur het. Halleluja. Halleluja, vloeke oor jou uitgestuur het. Halleluja. Glory to God, en ons bid dit in Jesus naam, salf jou plek, salf jouself, halleluja. Die Heer, terwyl ons bid, kom ons so verby, halleluja. Soos ek wil dit nie, jy weet, ons kan maar reg praat oor die media, halleluja, maar u verstaan wat ek bedoel as kind van God, halleluja, hou jou onder die bloed, halleluja, prys die Here, glory to God, prys die Here, baie dankie wat belangstel in 'n stokkie. Dis nie 'n probleem in Namibië, ek sien dit al van Namibië af, my geliefdes, en prys die Here. U kan my telefoonnommer vat en u kan net vir my 'n WhatsApp stuur en dan het ek die nommer en dan kan ons van daar af. Dis niks om in Namibië te kry nie. Ons sal hom deurvoer. Halleluja, prys die Here. Prys die Here, al kos dit ekstra, ons sal hom stuur dat jy kan gebruik. Daar's oor die 4 ure se liede daarop wat gemaak is by Kruiskyk Atelier en julle sal dit regtig geniet. Prys die Here, vra weer dat u met my in kontak sal kom. My telefoonnommer is op die blad, of sal hom weer vir u gee, 079 419 7070. Stuur vir my 'n WhatsApp en sê net vir my ek is so en so van Namibië, dan weet ek, dan kan ons 'n plan maak om dit by u uit te kry. Baie, baie dankie, mag God julle seën en geniet hierdie aand, gaan drink 'n lekker koppie koffie en dan sien ons weer uit na donderdag aand. Prys die Here, lief vir julle almal. Lekker aand verder.